Hallo al julle Future Legacy Builders. Hi, my naam is Adolf hier in Tzaneen en ek het 2 maande terug, 2 maande en 'n paar dae, het ek met die Builders Legacy terug, het ek my business gelaunch. Ek het met $900 begin. Dit klink soos baie geld aan die begin, yes. Maar ek het al twee $900 sales gemaak. Ek het 'n paar honderd dollar sales gemaak, maar belangrik, ek het twee $900 sales gemaak. En obviously, dink nou vir jouself. Ek het $900 mee begin. My eerste $900 sale het ek my geld teruggekry. Tweede $900 sale is skoon wins. Dis net so onder die R19 000. Nou daai klein $100 sales het my registrasie gecover, my domein gecover. So ek maak nou 100% profit. Hoekom sou jy dit nie wil doen nie? Dit wys jou net, daar's absoluut geen risiko nie. My besigheid is klaar betaal. Ek maak nou 'n 100% profit. Ek het geen onkoste nie. Ek het nodig om niemand te betaal nie. Ek het nodig om geen stock aan te koop nie. Ek het geen onkoste nie. Ja, jy het jou Wi-Fi nodig, maar jy het in elk geval altyd Wi-Fi nodig gehad. So jy het jou foon nodig, jy het jou Wi-Fi nodig. En jy doen daai training, jy volg dit stap vir stap en jy gaan geld maak. Ek is nou besig om ek is sommer excited daaroor, want met daai tweede $900 sale, nou kon ek vir my vrou sê, "Jongens, skat, ek het R16 000 vandag skoon profit gemaak." Waar die hel gaan jy dit doen? Wat gaan jy moet doen om 16 000 skoon profit te doen? Nou dink vir jouself. Die goal nou vir my is 4 $900 sales vir hierdie maand. Dis Julie, vandag die eerste. So my goal is 9, ag, 4 $900 sales gaan my net so R63 000 in die sak bring. Die maand daarna druk ek vir 6. Die maand daarna druk ek vir 8. Dit is hoe ek my income gaan opbou en vir my 'n passiewe inkomste gaan generate wat ek nie gaan terugkyk nie. So kom jou bemarker uit asseblief vandag. Ek wil jou aanmoedig, want jy gaan nie spyt wees nie. Hierdie training is awesome. Ek is 47 jaar oud. Ek is ook negatief geweest. Ek weet baie van julle is negatief. Jy dink, "Man, ek gaan nie kan doen nie. Ek wil dit nie doen nie. Ek wil nie my gesig op social media sit nie." Tjom, as jy 16 000 skoon wins maak in een dag, gaan jy nie worry oor jou gesig op Facebook of op TikTok of nie. Jy gaan nie worry oor wat die mense dink nie. As jy begin R60 000 'n maand verdien, as jy begin R100 000 'n maand verdien, gaan jy nie worry wat jou buurman dink, wat wie ook al dink nie, want jy gaan vir jou gesin 'n beter lewe kan gee. So, kom by jou bemarker uit vandag nog. As jy nog inligting soek, vra hom. Organise 'n video call dat jy daai regte inligting kry en dan gaan jy. Moenie terugkyk nie. Awesomeness.